Sida, kera tswa. Sida, kera tswa. Kaapstad is op 28 Junie gedurende 'n tradisionele seremonie herdoop as Khoi Kaib of plek waar die wolke vergader. Maar vir die Khoisan groep wat die bord by die kasteel opgerig het, gaan dit oor meer as net 'n naam. Hul doelwit is om weier erkenning van die Khoisan se oeroue erfenis te bewerkstellig. Today we are here to give respect and to remember our forefathers and our foremothers. We are here in a place called Khoi. Little has been known and little has been heard of the Khoi Khoi name for this place. That's why we are here. Die naam wat ons gaan hou is Khoi Kaib. En dit beteken waar die wolke bymekaar kom. Nie altyd is daar reënwolke nie, want sommige mense sê waar die reënwolke bymekaar kom. Maar is nie altyd reënwolke nie. Die feit van die saak bly staan is, dis die mees gepaste naam. Almal weet, Kaapstad was nooit die naam nie. Die plek het verskillende name gehad. En ons sê nie basta, gaan terug na die oorspronklike naam. En ek glo nie hierdie naam maak enigiemand seer nie. Gras, stukkies hout en ander kooigoed is verbrand terwyl die groep hul saak aan nuuskierige omstanders en joernaliste gestel het. Dit is nie iets wat polities is nie. Dit is 'n kulturele heiligheid en dit is 'n verpligting. Ons kan nie anders as om te doen wat ons moet doen nie, juffrou. En as ander sien dat ons die wet breek, dit is hulle wette, dit is nie ons wette nie. Soos ek gesê het, ons is nie deel van die grondwet nie. Ons was nooit geken in dit nie. We are beginning. We are beginning our movement here again. That's why we are beginning to call this place again by its real name. We are here for a good reason and a purpose. The struggle for our people, for recognition, continue.